Voorware wonderlike voorreg om so elke oggend saam met jou stil te word, God se woord oop te maak en saam te hoor wat die Here ons leer. Dit is 'n wonderlike reis waarop ons is, elke oggend deur die Psalms. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys en vanmôre die beurt van Psalm 143. En die opskrif van hierdie Psalm is: Ek strek my hande uit na U. Ek lees vir jou vanmôre vers 10 uit die Nuwe Lewende Vertaling. Leer my om U wil te doen, want U is my God. Laat U goeie gees my lei op die pad wat gelyk is. O, is 'n pragtige gebed van Dawid. Soos in hierdie Psalm roep ons tot God, omdat ons bewus is van ons vyande wat ons gaan aanval en van ons persoonlike sondes wat ons so maklik in die bose verskrik. Op ons eie het ons geen persoonlike krag om op te staan onder die gewig van hierdie twee realiteite nie. So, ons harte roep tot God en vra dat hy ons moet leer om sy wil te doen en dat die Gees ons sal lei na die plek waar ons op vaste of gelyke grond kan loop en die lewe kan leef wat God behaag. Eerder as om op te gee in omstandighede wat onoorkomlik lyk, roep ons uit na ons Vader in die hemel en vertrou dat hy die Heilige Gees sy antwoord en sy krag in ons lewens bring en God se seën en God se verlossing bring. As jy vanmôre hierdie Psalm gelees het, dan wil ek uitroep: U lei my op U pad. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, hoe wonderlik vanmôre om weer met U te kan praat. Dankie dat U ons gedra het deur die nag. Dankie dat ons vanmôre kon ontwaak. Dankie vir 'n nuwe geleentheid om voluit vir U te leef en U lig deur ons te laat skyn. Dankie dat U ons dra. Dankie dat U genade vir ons meer as genoeg is. Dankie dat U met ons is. Vader, U ken ons hart. U ken ons omstandighede, U ken ons krisis, U ken ons tekortkominge. Dankie dat U ons lei op hierdie pad, sodat U naam verheerlik word. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen.